vanaand? Voel vreemd om in Afrikaans te groet na al die Engels. Is julle opgewonde om hier te wees vanaand? Ek net dit sien. Was dit nie net 'n amazing tyd van aanbidding nie? Wow! Dit is so lekker om deel te kan wees van 'n familie en 'n familie wat 'n verskil kan maak in ons stad. En vir die laaste paar weke het ons dit beleef. Hoe ons 'n impak kon hê en ek luister net na hierdie weer en nou kry ek sommer hoendervleis. Dis almal lekker. As God se voorsiening. Op cue, dankie Here. Net vir ons kan wees. Nou, in hierdie reeks het 'n klomp mense my gevra, hoe werk finansies? Of gee in 'n Impacting My World reeks, want ons praat van 'n generosity fonds en ons praat van dat ons as 'n gemeente 'n verskil maak. So ek gaan vinnig met julle daaroor praat en net 'n bietjie inligting gee oor hoe ek verstaan finansies werk in die kerkwêreld en hoe werk dit by Dr. David Ferry. Nou die eerste ding is, as jy in die Ou Testament gaan lees, dan lees jy baie van gee. Jy lees van tiendes voor die wet, jy lees van dit na die wet, jy lees van dit in die Nuwe Testament ook, maar een beginsel wat ek oral raak lees, is dat vrygewigheid was die motivering om te gee. Of dit nou vrygewigheid was teenoor God, wat verteenwoordig was deur die priesters of die tempel, of dit vrygewigheid was teenoor medegelowiges, en dan was daar ook vrygewigheid teenoor die wat behoefte gehad het. Ons lees dit regdeur raak. Die eerste keer wat ons dit raak lees ons eintlik voor die wet nog daar was. Het mense nadat hulle 'n oomblik met die Here gehad het, nadat hulle openbaring gehad het hulle spontaan gegee. Want God is een wat gee. God is 'n gewer. En wanneer ons hom ontmoet, kan ons nie help om te reageer, om te gee nie. Nou die beginsel van tiende is nie meer 'n wetbeginsel nie. Dis 'n koninkryksbeginsel. Jesus het gekom om sy koninkryk te vestig en daarom gee ons binne in hierdie koninkryk. In 2 Korintiërs 8 en 9 is so 'n amazing gedeelte wat net daaroor praat, maar ek wil net vir 'n kort gedeelte lees. 2 Korintiërs 9 vers 6 tot 11. Som hy hom nou so mooi op. Hy sê, dis staan die saak so. Wie suinig saai, sal karig oes. Wie ruimhartig saai, sal volop oes. En elkeen moet gee soos hy in sy hart besluit het. Nie uit spyt of dwang nie, want God het die blymoedige gewer lief. En hierdie is die sleutel. God wat saad voorsien aan die saaier en dan brood om te eet, sal ook aan julle saad gee en dit laat toeneem en die vrugte van julle goedhartigheid lieflik laat groei. Eerste ding wat ons raak lees, daar's God gee. Van die begin af, God het die hele skepping vir ons gegee om te geniet. God die Vader het sy seun gegee sodat ons gered kan word. God gee en ons is van sy soort, ons is van sy natuur. So vir ons om te gee moet amper natuurlik wees. Maar wat ook hier uitkom is dat God sê hy gee vir ons brood. Nou brood is daar vir ons om te eet, vir ons gesinne om vir onsself te sorg, maar die groot sleutel lê daarin, hy sê hy gee ook saad. Dit is interessant dat saad kom voor brood, selfs in hierdie gedeelte. Hy sê hy gee saad en hy gee brood. Nou as jy 'n boer is, sal jy weet jy het eers saad nodig. Want as jy jou saad opeet, gaan jy nie 'n oes hê nie. So ons moet saai, dis die beginsel wat hy sê. Soos wat ek vir julle saad gee, vat daai saad en sit dit in vrugbare grond. En dan kan jy 'n oes verwag, maar ek gaan ook vir jou brood gee. Nou baie keer kry ons dit teen mekaar. Ons saai ons brood en ons eet ons saad. Nou dit werk nie lekker nie. Want dan gaan jy 'n oes wees nie. Die uitdaging en die challenge wat ek vandag vir ons wil los is kom ons belyn met dit wat die Here sê. Kom ons belyn en ons vertrou die Here vir sy woord. Sy woord is waarheid. As die Here hierdie woord vir ons gee, moet ons dit tog kan glo. Nou ek en Carol Aand het, vandat ons getroud is, eintlik vandat ek die Here ontmoet het, was dit die eerste ding wat ek begin implementeer het, was om 'n tiende te gee. En ek en Carol Aand, vandat ons getroud is, ons gee tiende nog altyd. En ons het dit altyd vir die plek waar ons aanbid gegee. In hierdie geval is dit by Dr. David. Maar ons het ook gegee boonbehalwe dit. As die Here op ons hart lê en hy sê, daar's 'n saak, en ek wil hê jy moet vrygewig daaroor wees, maar gaan gee ons daarvoor. Nou, partymal doen ons dit eintlik uit emosie, en ek weet jy is nie veronderstel om dit te doen nie, maar ek is 'n redelike emosionele ou. Die ouens wat my nou ken, kom nou agter, ek huil deesdae baie aan. En partymal het ek 'n klein hart, en dan, maar Caroline is nog erger as ek. Sy gee nog makliker. Sy sal saai in mense se lewens, maar sy gee as die Here vir haar sê. Sy hoor sy stem, en dan sal sy gaan saai daar. Dis boonbehalwe ons tiende en ons offerandes.
Nou in Loggerenberg vir die Glen het ons dan die gemeente, maar ons het ook wat ons noem 'n generosity fonds. Dis daai bedieninge en projekte wat ons as 'n gemeente saam besluit het, dis die omgewing waarin ons wil saai 'n impak maak. En julle kan die lys daar sien en dis van Jeneke Haven wat ons babahuis is wat ons vir 12 babatjies voor versorg. Daar's nog 7 ander kinderhuise ook in Loggerenberg. Dan het ons 3 wat in die skole 'n invloed het. Ons het 3 huise wat verpleegsorgouers ondersteun. Ons het Mama Laurie wat ons gaan uitreik het na die ander dag toe by Nelmapies. Ons het die polistasie wat ons ondersteun. Ons het Hope, ons het Key Connections, ons het vennote wat verantwoordelikheid vat vir uitreike goed soos Campus Crusade, A21, Traffic Wise. Areas waarin ons kan gaan saai. En ek wil vanaand vir jou 'n challenge gee. As die woord sê ons moet ons saad saai, gaan hoor by die Here wat se saad het hy in jou hand geplaas. En waar wil hy hê jy moet dit saai? En as dit een van hierdie omgewings is, daar's op jou op stoele 'n briefie wat sê generosity. En as jy beleef die Here praat met jou oor een van daai, vul net jou detail daarin en maak 'n bydrae tot ons generosity fonds. Vanaand wil ek eintlik met ons kuier oor die gebrokenheid van ons samelewing. Dink net vir 'n oomblik, wat steel jou vreugde? Nou dalk is dit die feit dat ek nou net oor geld gepraat het. Dalk is dit iets anders wat jou vreugde steel. Nou ons is nou naby in die Kersseisoen. Ek weet nie of dit al met jou gebeur nie. Maar toe ek 'n kind was en jy kry 'n persent en is daai persent wat jy verwag het om te kry en jy maak daai persent oop met groot verwagting. En dis 'n elektroniese geskenk. En jou ouers het vergeet om die batterye te koop. Ja, isn't that the most disappointing experience, nee? Jy het hierdie vreugde, jy het hierdie hoop en iewes skielik voel jy hopeloos. Daar's eintlik nog erger. Wat van as jy vir jou hierdie geskenk koop en jy wil hom gebruik en hy's gebreek? It's just disappointing, nee? Kyk gou saam met my na hierdie videoklip. Put it on here. Then you press the watch it button. That's that. Then it'll fly up in just a second. See? And then Oh no! Dis verskriklik. Wat is fout met julle? Hoekom lag julle? Ag, shame, nee. Dink net daai vreugde wat sy kon verduidelik en daai hopelose gevoel. Toe daai veetjie in die vuur en vlieg, dis verskriklik. Dis nou iets wat ou se hoop kan steel, nee. Nou, daar's goed wat in my lewe my vreugde steel. Nou ek en Aand het laas naweek ons huweliksherdenking gevier en die Sondag aand besluit ons gaan 'n movie kyk op TV en ons raak regtig opgewonde, popcorn and everything is ready en ons wil begin kyk. So 10 minute in die movie. Toe sê Aand vir my, weet jy wat, ek voel nie meer lus nie, verskoon my. En ek dink nee man, wees net bietjie geduldig. 12 minute. Toe voel ek presies dieselfde. Daar was soveel gebrokenheid in daai movie dat dit wat ons wou geniet het en vreugde gehad het om saam te geniet. It was just so bad. Aand het geloop toe die suspense te veel raak. Ek het geloop toe die immoraliteit te veel geraak het. Toe ek sien hoekom moet hulle pornografie in 'n movie gaan insit? Dis hoe dit vir my gevoel het. Ek sê ek kan nie hierdie rubbish kyk nie. En in daai oomblik voel dit my daar soveel gebrokenheid in hierdie media wêreld dat dit my vreugde steel. Wat kan ons omtrent dit doen? Wat is dit in jou wêreld? Wat is gebreek in jou wêreld wat jy voel steel jou vreugde so? Ek sal vir ons een gee wat ons almal raak. Wie het al agtergekom in die laaste 15 jaar? Het die padwet net 'n goeie aanduiding van 'n gedagte geword wat jy kan volg as jy wil. Weet 'n goeie aanbeveling. Het julle dit al agtergekom? 'n Stopstraat is eintlik maar net 'n gedagte. As jy daar wil stop, kan jy daar stop, maar as jy nie wil nie, hoef jy ook nie eintlik nie. Wat van 'n oranje lig? Weet jy, ek nog die kursus geswat het en dit was my lisensie, dit was baie jare terug. Maar toe het hulle my geleer as dit oranje is, moet jy stop. As jy kan stop, dan stop jy. As jy dit nou doen, het jy moeilikheid. 'n Kar gaan in jou agterend vasry.
Want as hy oranje word, is dit 'n goeie aanduiding dat daar ten minste nog 6 karre kan oorgaan. Ja, nou daai gebrokenheid pla my verskriklik, man. Wat is die ander goedes wat dalk in jou wêreld dit doen? Wat van die onregverdigheid in ons wêreld? Steel dit nie jou vreugde nie? Of selfs dit wat jy dalk dink is onregverdig? Wat van eensaidige arbeidspraktyke? Steel dit nie jou vreugde nie? Wat van by die skool 'n onderwyser wat nie omgee vir die kinders in die klas nie? Steel dit nie jou vreugde nie? Ek het vriende wat groot Bloubil ondersteuners is. En as ek saam met hulle kuier, daai gebrokenheid, ek kan sien dit steel hulle vreugde. Weet julle wat is die ergste van alles? Daai ondersteuners, het julle al agtergekom, al die refs is teen die Bloubulle. Daar's nie een wat vir die Bloubulle is nie. Ek het vriende wat hier sit, wat groot Bloubil ondersteuners is, wat ek moet gaan vrede maak na die tyd mee. Sien, daar's 'n geestelike verlorenheid in ons stad. Daar's 'n sosiale pyn in ons stad. Maar daar's 'n sistemiese gebrokenheid, 'n kulturele gebrokenheid in ons stad. En ons moet iets omtrent dit doen. Ons kan dit nie net aanvaar nie. Die ding is, ons sal veg vir wat ons glo is ons in. As ek iets by jou wil wegvat en jy weet dis joune, gaan jy veg vir dit. My vraag is, weet jy die koninkryk van God is ook jou koninkryk? En as dit waar is jy bereid om te veg vir sy koninkryk? Kom ek bring dit bietjie nader. Is sy koninkryk nie tog ook in ons stad nie? Is ons bereid om te veg vir ons stad? Glo ons dis ons stad? Want as dit ons stad is, sal ons veg vir ons stad. Ons sal veg vir die gebrokenheid in ons land, want ons glo dis ons in. Want ons is kinders van God, en God is die koning van alles. Lees saam met my in 1 Korintiërs 13 vers 13. Dis die gedeelte wat oor liefde gaan, en hy sluit hom so af. Hy sê, en nou bly geloof, hoop, liefde. Hierdie 3, maar die grootste hiervan is die liefde. Nou, julle het al baie boodskappe gehoor oor die liefde. En ons het in hierdie reeks al oor liefde gepraat. Maar vanaand wil ek met ons praat oor die middelste woord. Die woord wat geloof en liefde verbind, is die woord hoop. Wat beteken hoop eintlik? As ons kyk in die Bybel wat beteken hoop, is dit eintlik opgesom dat die toekoms is vir ons en nie teen ons nie. Dis wat hoop beteken. Die hel is 'n plek sonder hoop. Maar ons het hoop. Want ons hoop is in Christus. Ons hoop is vas. Ek kuier met Malcolm laasweek en hy sê vir my, hoop is soos die voeltjie wat begin fluit in die oggend voor die son opgekom het. Met die verwagting, met die wete dat die son gaan opkom. Hy fluit want hy het hoop dat die son gaan opkom. Daai hoop is 'n vaste sekerheid wat hy het, dat die son wel gaan opkom. Dis die vaste sekerheid wat ons in Christus het. Dat God is vir ons en nie teen ons nie. En as ons daai hoop het, kan ons daai hoop vat in ons wêreld in. Sien, want hoop is die antwoord op die gebrokenheid in ons wêreld. As ons hoop vat waar daar gebrokenheid is, staan daar hoop op en mense begin reageer in hoop. Lees saam met my Romeine 15 vers 13 uit die Amplified. May the God of hope, give you joy and peace in believing that you will be filled with hope, that you will be abounding with hope, that you will be overflowing with hope for the future. The God of hope fills us with hope to a place that it overflows, that we will abound with so much hope that it will overflow, dat het begin oorvloei op die mense om ons. Want ons het so hoop wat binne ons opstaan.
1 Petrus 3 vers 15 sê die volgende: Inteendeel, erken in julle harte Christus as die een wat seggenskap het. As julle dit doen, en iemand vra julle uit oor die hoop wat in julle leef, wees altyd reg om te reageer. Die hoop wat in ons leef. Sien, ons is nie net die ontvangers van hoop nie, ons is ook die draers van hoop. God stort sy hoop in ons uit, maar met die doel dat ons daai hoop in ons wêreld kan invat. Dat ons dit na mense toe kan vat wat hopeloos voel. Want ons het die hoop. So in die laat 80s, begin 90s, was daar 'n nuwe burgemeester en 'n polisiehoof in New York City. En ek weet nie of julle al van die broken window theory gehoor nie. Nou die beginsel was is dat hulle het gesê hulle gaan elke gebou in die areas wat nie versorg is nie, die agtergeblewe omgewings, gaan hulle die vensters in die verlate gebou begin regmaak. En elke keer as iemand 'n venster breek, gaan hulle hom dadelik regmaak. Hulle het gesê dat as daar graffiti op die treine kom, gaan hulle dit afwas. Hulle gaan die trein van die spoor selfs afhaal, om skoonmaak en om dan terugsit. Elke keer as dit gebeur. Dit was nie lank nie. En daar begin hoop opstaan in daai mense se lewens wat in daai omgewings gebly het. Want hulle het agtergekom, iemand gee om. En die hoop wat hulle geskep het, was aansteeklik. As mens nou na New York City toe gaan, en jy gaan na van daai uitbreidings toe, soos Washington Heights, dit wat 'n verskriklike plek was, is eintlik nou 'n wonderlike plek om in te bly. Omdat iemand gesê het, ek is bereid om die gebrokenheid aan te vat, en 'n verskil te gaan maak, om net lig en net hoop te gaan bring, in 'n plek waar daar nie hoop was nie. Die vraag is wat is die vensters in jou wêreld wat gebreek is? Wat is die vensters wat jy kan gaan regmaak? Toe ons gister op die polisiestasie uitreik was, kom maar 'n vrou en sy stop, sy het ingedraai by die pad en sy stop daar en sy vra, wat doen julle? Want sy bly reg langs die polisiestasie. Ons sê nee, ons sit 'n tuin in en ons is besig om die palissade te verf. Sy sê, wow, dis amazing. Sy sê, ek gaan gou huis toe gaan en vir julle nog goeders kry en ek gaan sommer my 2 werkers wat in my tuin werk vandag saambring, dat hulle julle kan help. Hoeveel jaar bly sy nie al langs die polisiestasie? Die feit dat ons bereid was om hoop te gaan bring in daai omgewing, het haar hoop geaktiveer om ook 'n verskil te kon maak. That's what hope does. Hoop is aansteeklik. Nou wat ons gaan doen het daar is om 'n tuin te gaan maak by die ingang en 'n palissade te verf. Het julle al gedink hoe depressing 'n polisiestasie moet wees? Dis seker die mislikste plek om heen te gaan. Want al hoekom jy na die polisiestasie toe gaan, is omdat daar pyn of gebrokenheid in jou lewe ontstaan het, en nou moet jy soontoe gaan. Nou dink net as jy dit kan doen, en jy ry deur 'n hek, en daar's die mooiste tuin langs die kant. Jy ry deur 'n palissade, en dit dop nie af nie. Jy gaan in by die, wat noem jy daai plek waar hulle al voor staan, die counter, waar jy jou saak moet aangee. En is mooi, en is netjies, en die polismanne wat daar sit, glimlag vir jou. En dit bring by jou hoop, waar jy hopeloos voel. En dis wat ons kan doen. Ons het begin, soos Shannon gesê het, by Garsfontein, en ons vat verantwoordelikheid vir Boskop polisiestasie, maar dit het so uitgerol, dat ons in Tshwane, in hierdie stad, al by 10 polisiestasies begin betrokke raak het, en presies dieselfde gaan doen het. Is dit nie amazing nie? Hoop is aansteeklik. Romeine 14 vers 17. As God koning is in ons lewe, gaan dit nie om wat ons eet of drink nie. Dit gaan daarom dat ons sal reg lewe. En die vrede en die blydskap sal vertoon, wat die Heilige Gees in ons bewerk. Die vreugde, daai blydskap, is wat ons vertoon aan mense. Want as ons hoop in 'n plek vat waar daar gebrokenheid is, bring dit vreugde. Dit bring nie net vreugde daar nie, dit bring vreugde in jou eie lewe ook. Ek wil dit verduidelik aan die hand van die sirkels van vreugde, hoop en gebrokenheid, sommer my eie teorie. Hoe meer gebrokenheid daar in ons wêreld is, en hoe meer ons in die gebrokenheid vaskyk, begin daar vrees in ons lewens ontstaan. En wat vrees doen is, dit steel ons hoop. En as ons nie meer hoop het nie, verklein dit ons sirkel van vreugde.
die teenoorgestelde is ook waar. Soos wat ons toelaat dat hoop die gebrokenheid van ons wêreld uitdruk, vergroot dit ons sirkel van vreugde. As ons net kan besef, ons het die hoop. Julle kan op die volgende een klik. En ons druk daai hoop buitentoe, word die gebrokenheid van ons wêreld kleiner. En as die gebrokenheid kleiner word, word die vreugde groter. And we are the purveyors of that hope into our world. Ons is die wat die hoop kan vat in ons wêreld. Want ons het die hoop van Christus binne ons. Leuns is wat die gebrokenheid groter maak. As ons begin vaskyk in die leuns in ons wêreld, maar as ons vashou in die waarheid, begin daar hoop in ons opstaan. En daai hoop staan teenoor gebrokenheid. Want dis waarheid. Ons moet begin waarheid spreek in ons wêreld. Ons moet nie net oor die gebrokenheid praat nie. Ons moet oor die lewe praat. Ons moet begin hoop in onsself laat opstaan. En ons moet hoop vat na die mense om ons toe. Hierdie hoop wat binne ons is dalk vir party mense baie challenging. Dalk sit jy en jy sê jy's hopeloos. Maar dalk is daar net iets kleins wat jy kan doen wat hoop kan verander. Net iets eenvoudigs, dalk sommer iets simpels. Ek het nou nog gepraat van New York City en ek wil net sê in Suid-Afrika het ons ook so 'n kampanje gehad 'n klompie jare terug. En die wat bietjie ouer is gaan nou kan onthou waarvan ek praat. Zert sommer 'n Zibi blik. Kyk saam met my na hierdie video. Die spel is verby en die fluitjie geblaas. Jou keel is seer, maar die beker te baas. Maar moes jy die plek jou leie lok? Water in die Zibi. Water in die Zibi blik. En so op vakansiereis, 'n koeldrank pastei of 'n koue vleis. Word deel van die kluk en ken jou mik. Water in die Zibi. Water in die Zibi. Water in die Zibi blik. Hey, wat gaan aan? Is dit nie die lijmste ad wat jy al ooit gesien het? Maar kan ek vir julle sê, almal wat my ouderdom is, onthou hierdie ad. Gooi jy jou papiere in die straat? Nee, iemand het die inisiatief geneem om hierdie stupid ad te maak, om die gebrokenheid aan te spreek, wat vullis was in daai tyd. So 'n simpel ding. Wat kan ek en jy doen? Om net weer hoop te gaan bring. Wat is die een ding wat ek en jy kan doen? Vir een mens, op een slag dalk, wat hoop kan bring. Dink net as ons besluit, ons gaan nou actually die padwet as 'n wet beskou. Wat van as elkeen van ons net sê, as daar stopstraat is, gaan ek stop. As die lig rooi is, gaan ek stop. Ek gaan nie ry in die geel baan nie. Dink net as elke gelowige in hierdie stad dit doen, hoe gaan dit lyk? Wat se hoop gaan ons begin skep vir mense? Ek skat daar seker 300,000 Christene in ons stad. Dink net as elkeen van hulle begin reageer en hoop begin skep. Hoe verander ons wêreld? Dit kan 'n ander area wees. Dink net as ons besigheid begin integriteit doen. As ons sê, we will not respond to a bribe. Ons sal dit nie aanvaar nie. Ek sal eerder die besigheid verloor. Iewes skielik verander ons die sisteme van ons wêreld. Ek gaan my taxvorm invul sonder om skelm te wees. Iewes skielik begin ons hoop skep. En ons kan 'n gebroke stelsel eintlik verander deur elkeen van ons wat net doen wat ons weet die waarheid is. En dit gaan aansteeklik wees. Want hoop is aansteeklik. Ons kan hoop bring in ons wêreld. Ek het ander oggend saam met MP gekuier. Hy het saam met ons leierspanne 'n gedagte gedeel en toe hy deel, toe besef ek, hierdie is revelation. Maar hierdie is meer as revelation. This is actually revolutionary. En ek het hom gevra dat hy dit net vir ons op 'n video sit en ek wil jou nooi om saam met my na hierdie video te kyk van dit
wat 'n groot waarheid kan wees as ons dit net kan reg verstaan. Kyk saam met my hierna. Nobody needs any convincing that we don't live in a utopian paradise. In fact, we can probably all agree that there's something wrong with the world that we live in. We encounter a world that's filled with lostness, with pain and brokenness. But the pain can never be healed because that would take us to admit that there's something wrong. And the brokenness cannot be restored because that would take that we actually admit that there's a purpose to our lives and more to us than mere biology and physics. The fact is, if there's something wrong, then we also have to ask ourselves who's responsible for solving the problems that we see around us. Is it mainly government? Or is it maybe charity organizations or the church? What about you and me? Are we maybe the ones that's primarily responsible for taking care of others? I recently watched a short video by PragerU in which they talked about the concept that a big government causes small people or small citizens. And this made me think about the role or the relationship of government, the church, and normal Christians like you and me who want to see our cities transformed to a place where Christ reigns and where He is glorified. We recently witnessed a tragedy in an informal settlement not far from our church where there was a big fire. And it was interesting to see the different responses that people had to this immense tragedy on social media. Some people looked at this as an opportunity to motivate others to get involved in the caring of those individuals that were the victims of the fire. And others used the time and the platforms that social media gave to talk about the government and how they should have not let the informal settlement be established in the first place. They also used this as an opportunity to say why they should not be involved in caring for those people because it is the job of government. Regardless of your opinion of the politics behind this, people clearly organized themselves into two camps. Those that believe we carry the burden of care and those that believe it's all the job of government. So let's consider what the Bible says about the role of government. We read in Romans 13 that the government is a proxy of the authority that God gives. They're appointed by God. That's why we also read in 1 Peter 2 that they are here to reward those who do good and to punish those who do evil. And we also read that we should be praying for our government because they establish an environment of peace and quiet in which the gospel and people like us can thrive. In a nutshell then, governments are here to create that environment for us to be able to serve God and serve the people around us. When we consider your job and mine as individual Christians, it's very different from that of the government. Governments typically don't love their neighbors. They're not charged with that responsibility. We are. They don't pray for others or introduce them to Jesus. When James talks about what real Christianity is, he says it is caring for widows and for orphans. That's a very personal action and something that we cannot just move onto the broad shoulders of a big government. Lastly, except in very specific circumstances, governments typically don't pray for miraculous intervention in the lives of people and even of the state itself. That, again, is your and my job. As both a collection of people and a formal organization, the church has a huge role to play here. Because as people, we carry the burden of individual care and compassion for the people around us. The church as an organization also has a role to play. It provides a moral compass for government to carry out its duty in the right way. And it also helps with bigger projects, maybe projects that are too big or too expensive for individuals like us to carry out on their own. So, that's what we mean when we say that a big government creates a small citizen. Not that there's something wrong with government. On the contrary, governments are ordained by God. They are here to look after us. But we cannot shift the responsibility of care and compassion onto government. When we do that, we create people who forget what it means to love and to care for others. We create people who think that it is government's job to take care of others, instead of us taking God's care and God's compassion to the people around us.
And when we do that, when we show what godliness really looks like, God blesses us. And God provides a wholeness to the world around us that is sustainable and so much more than what any government could ever do on its own. How are you impacting your world? Johannes 17 vers 15 tot 18. Jesus is besig om te bid, hy is besig om met die Vader te praat. En hy bid die volgende, hy sê, ek vra nie dat julle uit die wêreld verwyder nie, maar dat julle van die kwaad moet bewaar. Hulle behoort nie aan die wêreld nie, net soos ek ook nie aan die wêreld behoort nie. Maar laat hulle aan U toegewy wees, deur 'n hegte verbintenis aan die waarheid. U woord is die waarheid. Net soos U my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur. Die Here stuur ons in die wêreld in om hoop te vat, om hoop te gaan bring waar daar gebrokenheid is. Ons het hoop, want ons weet wie Christus is. En met daai hoop leef ons elke dag. Ons kan daai hoop vat en dit begin uitdeel vir ander. Vir ander kan vertel, hoekom het ons hierdie hoop? En as mense na ons toe kom en vra, hoekom is jy so vol vreugde? Weet jy nie wat gaan aan in die wêreld nie? Nee, ek het hoop. Kan ek jou voorstel aan hierdie hoop? Kan ek jou voorstel aan Christus? Kan ek jou vertel, hoekom het ek hoop? Want ek weet my God is vir my. Hy is nie teen my nie. Ek weet my God is in my toekoms en niks kan dit wegvat van my nie. Elkeen van ons het hoop. Habakuk 2 vers 14 sê die aarde sal bedek word met die kennis van die heerlikheid van God, soos die waters die seebodem bedek. Dit is die skrif vir doxodeo. Die woord doxodeo beteken die heerlikheid van God. Die logo, die icon wat ons het, is 'n golf. Want ons glo dat die wat die kennis van die heerlikheid van God het, is ons, is gelowiges. En soos wat ons sal toelaat dat God ons oor hierdie stad spoel, sal sy heerlikheid in hierdie stad sigbaar word. Want elkeen van ons dra die heerlikheid van God. Ek wil 'n oomblik skep vir jou net daar waar jy is. Net om vir 'n oomblik daar te sit en met die Here te praat en hom te vra, wat is die gebrokenheid in my wêreld? Waar is dit wat ek nodig het om hoop heen te vat? En dalk moet jy begin en sê, dis daai goed wat my so erg pla. Dalk is daar 'n rede hoekom dit jou so erg pla. Want jy is die een wat die waarheid moet invat daartoe. Kan ek vra dat julle net vir so 30 sekondes, net so vir 'n minuut, net daar waar jy is, praat net met die Here en vra vir hom, waar wil hy jou gebruik om hoop te vat? Shannon shared a word from Hebrews 11. It's a chapter about the heroes of the faith. En
En Abraham was een van daai heroes gewees. Ek wil net vir julle 4 verse uit Romeine 4 lees. Against all hope, Abraham in hope believed, just as had been said to him. Here het met hom gepraat. Without weakening in his faith, he faced the facts. Yet he did not waver through unbelief, being fully persuaded that God had power to do what he had promised. En Abraham het die vader van nasies geword, because he believed and had faith in the word that God spoke. Ek vertrou dat as die Here nou met jou gepraat het, dat daai geloof in jou hart sal opstaan, soos wat dit in Abraham se hart opgestaan het. That you will have the faith to know there is a hope. Ek wil met julle 'n persoonlike woord deel, wat ek beleef die Here met my oor gepraat het so 'n paar weke terug. Die Here partymal het ons geloof vergoed, maar partymal kom daar 'n gawe van geloof. Want jy besef, hierdie kan jy nie in jou eie geloof doen nie. Hierdie moet 'n bonatuurlike gawe wees. En ek het so 'n oomblik gehad waar ek besef het, waar ek ervaar het, die Here sê vir my, dat elke persoon in hierdie land wat wil werk, 'n werk gaan kry en kan hê. En ek glo dit met my hart, met my hele hart. Want ek weet, hier's genoeg hulpbronne in hierdie land, hier's genoeg geld in hierdie land, hier's genoeg mense in hierdie land. Ons het net die kreatiwiteit van God nodig om alles te laat saamwerk. Sodat elke mens wat wil werk, kan werk. Huidiglik het 26% van die mense wat wil werk, nie werk nie in ons land, want ons nie 'n geleentheid vir hulle. Ek weet nie wat is dit wat in jou hart opgestaan het nie. Ek glo dat die gebrokenheid van die besigheidswêreld aangespreek kan word, die gebrokenheid van die regering aangespreek kan word, sodat elke mens werk kan hê. Want as elke mens werk het, gaan meeste van die probleme in ons land opgelos word. Here, dankie dat ons na U toe kan kom in hierdie oomblik, en Here, ek wil kom en vra dat die geloof in ons harte sal laat opstaan. Here, dat die hoop in ons harte sal laat opstaan vir ons stad. Here, dat ons nie net sal vaskyk in die gebrokenheid nie, Here, maar ek wil sê, dat ons deur die gebrokenheid sal kyk, en U waarheid sal sien. Here, ek wil vra dat die elke gelowige, wat vanaand hier sit, Here, elke gelowige in hierdie stad, elke gelowige in hierdie land, Here, dat U in ons hoop sal laat opstaan. Here, dat ons die hoop van vreugde in ons land in sal vat. And Lord, that we will do something about the brokenness. Here, en ons eer U vir wysheid, ons eer U vir kreatiwiteit. En Here, ons vra dat U vir ons die krag en die deursettingsvermoë sal gee om te volhard en nie op te gee nie. En ons bid dit in Jesus naam. Amen.